Goeiedag en baie welkom. Ons skrifgedeelte vandag is uit Johannes 21. Kom ons lees saam. Toe hulle klaar was met ontbyt, vra Jesus vir Simon Petrus: "Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief, meer as hulle?" Hy sê vir hom: "Ja, Here, U weet dat ek U lief het." Hy sê vir hom: "Laat my lammers wei." Hy vra hom weer 'n tweede keer: "Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief?" Hy sê vir hom: "Ja, Here, U weet dat ek U lief het." Hy sê vir hom: "Pas my skape op." Hy vra hom die derde keer: "Simon, seun van Johannes, het jy my lief?" Petrus het bedroef geword omdat hy hom die derde keer gevra het: "Het jy my lief?" En hy antwoord hom: "Here, U weet alles. U weet dat ek U lief het." Jesus sê vir hom: "Laat my skape wei." Hierdie is die bottom line van die evangelie van Jesus Christus: liefde. Met God gebeur alles in liefde. Ons kan eintlik nou stop, amen sê en saam bid. Dis hoe eenvoudig die boodskap van Jesus is. Maar in hierdie konteks of in hierdie storie staan Petrus met groot skuld, skaamte en seer oor alles wat gebeur het die afgelope paar dae. Hy het sy vriende nagekom, homself en die ander disippels. Hy sit met hierdie groot stuk verwyte en dan vra Jesus hom: "Het jy my lief?" Wat gaan alles deur jou kop as die persoon wat jy die seerste gemaak het vir jou dit vra? Hoe antwoord jy so 'n vraag met soveel bagasie? Die feit dat hy antwoord is 'n wonderwerk in sigself. Ek weet nie as ek dit sou kon doen nie. Miskien dink hy ek verdien nie eers 'n gesprek met Jesus nie. Wat nog van 'n liefdesbetuiging? En dis die ding wanneer dit by ons kom. Ons voel meestal goed in ons lewens meet met verdienste. Ons word so gekondisioneer. By die skool word ons skoolwerk van kleins af al en ons leer ons kinders so: elke dag is dit die ding wat gebeur. Ons skryf iets, ons verdien iets, dit word reggemerk, dit word verkeerd gemerk en op grond van dit is dit ons prestasie. Ons werk is so. Ons gaan selfs so ver om ons kinders te verneek met Kersfeesvader wanneer dit kom by hierdie verdienste. Dis eintlik verregaande. Ons wil alles verdien. Hoe goed ek is, hoe goed ek doen, toetse wat ek slaag, hoe gelowig ek is, of dalk wat ek nie verdien nie. My skuld, skaam, my seer, verlede, sonde. En verdienste is 'n groot hekkie tot die vryheid van ons lewe saam met Christus. Dit word vir ons 'n kruk. Maar Jesus kyk verby alles wat in ons raamwerk kom en vra eintlik 'n retoriese vraag: "Het jy my lief?" Dis eintlik 'n "Ek het jou lief." Kan jy hierop reageer? Johannes skryf in Johannes 1 Johannes 4, 19, hy sê: "Ons het lief omdat hy ons eerste lief gehad het." Vir Petrus is dit 'n herstel. Dis 'n realiteit dat die liefde van Christus groter is as enige fout wat hy ooit gemaak het of wat hy ooit kan maak. Vir my en jou is dit presies dieselfde. Dink vir 'n oomblik aan die grootste fout wat jy al ooit gemaak het. Dalk net in jou kop. Dink aan daai fout vir 'n oomblik. Die liefde van Jesus vir jou en vir daai goed is altyd groter. Paulus is nogal 'n ou wat hierdie waarheid besef. Hy verstaan hierdie realiteit as hy sê, wanneer dit kom by verdienste, of as ek moet gered word of nie, of lief gekry word of nie, verdien ek die minste. Ek staan dan laaste in die ry. Maar ten spyte van wie ek is, of wat ek doen of nie doen nie, kom soek liefde vir my. Liefde kom red my. Liefde kom maak my vry.
En wanneer ons na Paulus kyk en hoe Paulus met hierdie liefde werk, dieselfde ou wat mense uit hulle huise uitgetrek het en plek aan die brand gestek het, is ook die ou wat hierdie liefdesgedig skryf, hierdie liefde verklaar in 1 Korintiërs 13. Dis wat die liefde is. En dan kom hy in Romeine 8 en hy sê, vanaf vers 31, hy sê, wat is nou ons gevolgtrekking oor al die dinge? Wat sal ons van al die dinge sê? Dit, God is vir ons. Petrus hoor dit, ek is vir jou. Wie kan teen jou wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? En dan vraag hy, wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf. Maar meer is dit. Hy is uit die dood opgewek. Hy sit in die regterhand van God. Hy pleit vir ons. Hy tree vir ons in. Hy bid vir ons. Wie kan ons van hierdie liefde van Christus skei? En dan eindig Paulus hierdie gedeelte. Hy sê lyding of benauwdheid, of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaar, dink in al hierdie foute en omstandighede van jou lewe. Daar is dan immers geskrywe, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons as slagskape behandel word, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig, dat geen dood of lewe of engele of magte of teenwoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping ons kan skei van die liefde van God. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Petrus, niks kan jou skei van die liefde wat ek vir jou het nie. Niks. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons eerste lief het. Eerste lief gehad het en vir altyd eerste gaan lief het. Heilige Gees, stort op net hierdie liefde in ons harte uit en mag ons met hierdie liefde leef. En mag ons ook met hierdie liefde na die ander gaan. In Jesus naam. Amen.